elke manier om het te doen. Ja. Maar wat die rest aan betreft, dit is nie noodwendig een gemakkelijke ding nie, Catherine. Het is so, ja. Hoekom, mama, kyk hoe verander goed is. Ja, ek bedoel, dit het baie vinnig verander in afgelope paar jaar. Dis wat ons in die inleiding gesê het, alles verander. En dit gaan aanhou verander. En een mens moet by dit bly. Soveel as wat jy kan, ja. Een ding wat ek is, nee, ek gaan nie sê ek is een ouma nie, maar in geval, wat ek nou goed verstaan, is hierdie boekies wat mense versprei in sekere areas. Ek het nogal achtergekom, dit werk vir sommige mense. Ja, so dit is dalk nie heeltemal een mors van geld, dat mense kan dit dalk ondersoek ook. Ek self, wat in die technologie is, ek weet nie, maar ek doen in elk geval nie die type goed is nie, maar mense kan daarna kyk, want as baie mense het die geneigtheid om, as hulle iets soek, kan gaan kyk hulle in die boekie in hulle area. Ja. So, en hulle hou die boekies, as daar sulke boekies in die area is. Dit is so, ja. Ok, dan die ene ding wat vir my redelik waar jy pla is, omdat ek in die al soveel jare in die programmeringsbedrijf is die soekfaciliteite op internet, en dit werk wonderlik, maar mense besef nie die mense wat die meeste geld betaal lang bo nie. Ongelukkig is het so, ja. Ek het ook gesien, dit is gewoonlik, soos om sê, die groot maatskappye, en hulle is gewoonlik verskriklik besig, so indien jy by hulle uitkom, dan is jy gewoonlik laaste op hulle prioriteitslys. Maar ons wil ook nie regtig altyd die groot besighede, ons wil juist die klein besighede promoveer. Dit is so, ja. Een mens sal moet ondersoek instel, kyk of het regtig die moeite werd is vir klein besighede om dit te doen, maar nou weet ek, daar is sekere sleutelwoorde wat jy kan insit in jou webtuistes wat het optel. Ja. En daarover sal ons ook iemand kry wat gesels. Dit sal baie help, ja. Of ons moet bietjie kyk na die ontwikkeling van, of raad gee oor hoe om webtuistes te ontwikkel. Dit sal ook help. ek dink ons sal daarby kom. Ons noem net so vinnig die goeders. Ja. Nog een ding wat ek eintlik vir oom wou gesê het is, wat meeste ouens partykeer vergeet met advertenties is, jy moet so vinnig as moontlik jou mense wat jy probeer bereik, moet jy hulle aandag trek. Maar dan moet jy nie ook hulle oorweldig met hopeloos te veel informatie nie, maar jy moet ook nou nie alles indruk nie. So, jy moet een goeie balans kry van om ouens te prikkel, maar dat hulle meer onderzoek moet instel by jou via advertentie plaas. Maar ek moet sê, ek het achtergekom, baie meer mense kry dit reg, want ek verstaan, dit is, daar is een fijn lijn tussen om het mooi reg te kry en om het of te veel of te min informatie deur te gee. Wat denk oom? Ja, nee, jy sien daar, dit is helemaal reg wat jy sê, en daar is eigenlijk al een professionele beroep. Dit is oom. As jy een professionele persoon kan bekostig, dan gaan het veel makkeliker wees. Ek dink daar is beter maniere, ons sal later daar oor praat, ja. Maar nee, dit is absoluut een professionele ding daai. Vir die klein man advertentie met wat die aandag trek, en dan daar, van daar af dit van na die webtuiste toe, en as die persoon sy webtuiste toe vat. Ja, dit sal ook baie help. Ja, dit is, om webtuiste sal ons oor praat, maar dit is, ek dink dit is die groot ding, jy trek advertentie, jy trek aandag met die advertentiekie, en dan trek jy die persoon na jou webtuiste toe. Ja, dit sal dan baie vinnig mense dan op die regte spoor sit. Maar nou weet ek en jy wat in die programmeringswereld is, dis nie een goedkoop ding. Ongelukkig nie, dit hang af wat jy dit doen, ja. Ja, nee, mense sê, stel jou eie webtuiste op, dit is nie so makkelijk nie. Ongelukkig nie, nee. Ja. Jy het nou hierdie hele ding van die nieuwe, van die skerms en goed wat verander en jy moet aanpas. Ons weet om het te doen, dis een dienproces daai. Ja, dit is. So, en nou weet ek, jy krij templates en goeders.
En dit help 'n bietjie, maar as jy nie kan dit verander nie, dan help dit nie ook regtig nie. Ja, nee, jy moet weet wat jy doen. Daar is daai kode is baie moeilik. Dit is nie so eenvoudig nie. Dit kan werk, die templates kan werk as jy nie op die verkeerde plekke kar nie, maar ons sal daaroor praat. E-posadresse, Gmail, vertel bietjie vir my. Ja, ek het al baie gehoor wat mense... Excuse, ek mag nie sê Gmail nie. Jammer Gmail, julle doen nog goeie werk, maar ek praat maar oor die algemeen. Ja, enige van jou normale gratis e-posadresse kry baie keer die mense die verkeerde indruk en baie mense word gekap daaroor omdat dit nie professioneel lyk nie. En ek moet sê, ek was... onbewus dat dit so is, tot na onlangs toe, maar toe hoor ek dat jy as 'n persoon kan vir jou by jou service providers, kan jy vir jou 'n domein skep. So met ander woorde, jy kan vir jouself, hoe sal om het sê, jou eie e-posadres basis. Ja, jy skep vir jou domein waar op jou website hardloop en dan jy e-posadresse. Ja, wat? Dit is goedkoop. Ja, en dit is... Dit geef jou die mooie globale prentjie dat dit 'n besigheid is. Ja, so dit lyk onmiddellik meer professioneel en dit stel jou toekomstige kliënte ook gerus. Want baie keer, as wat ek gesê het, as jy 'n gratis e-posadres het, dan raak die mense 'n bietjie angstig, want hulle dink jy probeer hulle net te fop of om die pos te lei. Ja, dit is raar so, want die oomblik as jy so 'n e-posadres sien, vir al my spesifieke besighede. Mm. Dit klop net nie. Ek hoor, dit is nie reg.